Hartlik welkom by hierdie uitsending van Agri Monitor, vandag Dinsdag die 16de Augustus. Nou ja, September is om die draai en ons sien almal geweldig uit na die lente, maar dit lyk my ons gaan eers nog 'n slag of wat goed koud kry. Die weerkantoor voorspel 'n koue front vir die suidelike en sentrale dele van donderdag af. So maak gereed daarvoor, die van julle wat klein vee het of groente, boere wat moet voorsorg tref, wees gewaarsku. Dan wil Agri Monitor ook net sy innige meegevoel betuig met die familie van Wyle Louis van 'n Merwe, 'n groot boom wat daarin om 'n hekkie geval het. Louis natuurlik 'n bekende boer, sakeman, en dan ook stoetteler, eienaar van die St. Blaise, Brahman en Sussex stoete. Ons dink met groot of met innige meegevoel dan aan sy familie. In vandag se uitsending kuier Elvira 'n nuusgesprek daar op Grootfontein by Johan Enslin en hy gesels oor die naderende Oesfees. Vanjaar vind die Oesfees op 3 September daar op Grootfontein Plaas. En in ons Plaas Toe segment kyk ons na 'n promosievideo wat deur GIZ saamgestel is. Dit is natuurlik die Duitse Vereniging vir Internasionale Samewerking, waarin hulle die gebruik van veevoer wat uit bosmateriaal vervaardig is, bevorder, en dit wys dan hoe bosuitdunning gebruik kan word in Namibië tot voordeel van boere, enerzijds om veevoer te maak, maar ook om weiveld te herstel. Lekker kyk. Funding part of it and the risk aspects that are related to the potato production is also quite. Elvira, ek is Johan Enslin, ek is op hierdie stadium 'n boer in Grootfontein omgewing. Ek boer daar maar al so vir 10 jaar. Ek het 'n besigheid in die dorp ook, so ons is maar meestal in die dorp. En dan is ek nou die voorsitter van die Grootfontein boerevereniging. En ja, ons hanteer maar die Oesfees elke jaar. Ons is gestig dink ek in 1908. Is Grootfontein boerevereniging gestig. So ons is al so end oor die 100 jaar. Ons is so om en by 60 lede in die boerevereniging, geregistreerde lede. En dan die meeste van ons boer maar met bees en dan is daar 'n groot deel van ons boerevereniging wat akkerbouers is. Die vallei lê nou mos hier buite Grootfontein. Hier rondom die meteoriet. So 'n groot deel van ons lede is akkerbouers, dan is daar van hulle wat nou so bietjie uit die vallei het is, wat ook waghalsig is en ook akkerbou doen. Soos ons goeie vriende daarna by Tjumep. Grootfontein bied dan nou ook jaarliks die baie gewilde en bekende Oesfees aan. Wat is dit, Johan, en hoekom doen julle dit? Elvira, ons het, nie ons boerevereniging se lede, vroeër jare, soos ek sê nou hier van 1908 af, het hulle al begin om te kompeteer oor wie het hoeveel geoes. Nou in die begin het hulle gesê, ons tel die ou se totale oes en dan besluit ons, hy is die oeswenner, of hy is die oeskoning dan nou. Maar later het dit nou bietjie geraak, party ons plant 100 hektaar en party ons plant 20 hektaar, so dit was nie meer moontlik om dit as die kriteria te gebruik nie, so dit het heeltemal verander en ons het begin met 'n oeskatting. So die beste land wat die boer geplant het, is gevat, daar's rye uitgemerk en hulle is getel, die koppe is skoongemaak, geweeg en daar is 'n oeskatting gemaak van wat die oes op daai spesifieke gedeelte of daai spesifieke land dan sal wees. Al was dit nou sy beste land of 'n land waar dalk nou bietjie meer kunsmis of bietjie nouer rye of wat ook al die geval was, geplant,
maar daar's formules ingebring om uit te werk, maak nie saak of 'n persoon breë rye of nou rye plant nie, al daai goed is in berekening gebring, so daar's 'n oeskatting gemaak van hoeveel kilogramme of tonne per hektaar gaan afkom. En daarvolgens is elke jaar dan nou besluit wie is die oeskoning. En daar het nou begin om die oesfees te gebeur en op die fees is aangekondig wie is die oeskoning en dan is daar nou 'n groot doel saam met dit gedoen, 'n braai gehou en 'n dans gehou. Baie mense wil dit 'n dankfees sê, ander wil net fees vier en sê baie geluk en almal wil net die dag geniet om te vier 'n goeie oes, nie net vir die oeskoning nie, maar ook vir die hele boerderygemeenskap wat dan nou akkerbou doen. So die oesfees kom van al 'n baie lang tyd terug en dit is hoe die oeskoning gekies is en dit is maar waarvoor die oesfees geskep is om die oeskoning dan nou geluk te wens. Vanjaar se oesfees dan nou spesifiek. Jy sê julle doen dit baie jare. Hoeveelste oesfees? Ek dink dis 'n mylpaal geleentheid. En dan nou ook, wat kan mense van vanjaar se geleentheid verwag? Elvira, hierdie jaar, ons het nog gesukkel om by hierdie jaar uit te kom. Want dit was nou ons eerste 2 jaar COVID gewees. So ons sou nou eintlik al in 2020 sou ons nou mooi die 50ste oesfees gehad het. Nou die oesfees kom al baie langer as dit, maar nou in die jare waar daar nou grensoorlog en allerhande snaakse goede was, epidemies en goed was, het die oesfees nie plaasgevind nie. Die oesfees het wel plaasgevind al was daar nie 'n oeskoning nie. Daar was wel jare waar daar nie 'n oeskoning was nie, want die oeste was te swak of daar was nie oeste nie of daar was probleme met droogte en die tipe van goed. Maar dit is nou hierdie jaar ons 50ste oesfees. Ons is bly, ons wil dit graag 'n groot oesfees maak, ons wil dit 'n lekker oesfees maak. Ons nooi almal uit om die oesfees by te woon want dit gaan regtig lekker wees. Dit is net 'n dag op 'n Saterdag. Dis die 3de September en dit gaan 'n groot oesfees wees. Ons gaan klomp stalletjies daar gaan baie mense kom uitstal. Daar gaan 'n lekker skietdag wees. Dit's nie 'n veldskietdag nie, dit is nou 'n lekker .22 presisie skietdag. En dan is daar ook kleiduif skiet. Ek weet nie wat noem dit in Afrikaans nie. En dan is daar vir die dames 'n lekker program in die oggend. Daar gaan vir die kinders 'n program wees. En dan het ons hierdie jaar iets nuuts. Ons het amper 'n crossfit, maar dit moet nou aangepas gewees het vir die boere. So dis 'n farmers fit. Okay. So ons gaan kyk hoe fiks en hoe sterk die boere en hulle seuns is. En dan gaan ons lekker prysuitdeling hou. Ons het 'n goeie spreker van voermeester wat met ons gaan praat oor kuilvoer. Ons het goeie sprekers van Sanlam se kant af. Ekskuus nie Sanlam nie, Santam se kant af. Ja. En dan gaan ons 'n oeskoning kies of vir my juffrou oesfees kies. En dan gaan ons lekker braai en ons gaan 'n lekker dans en ons gaan almal lekker kuier en ons gaan ek wil sê 'n goeie oes vir almal gaan ons vier. Wonderlik, Johan, net dat mense ook weet wat belangstel. Julle hou dit op Grootfontein en nie soos altyd op die wenner se plaas nie. Man, ons wou baie graag die 50ste een op die wenner se plaas gehou het, maar hy's bietjie moeilik geleë en ons het al die fasiliteite beskikbaar hier by die boerevereniging saal en op die Grootfontein skouterrein. So ons gaan dit daar aanbied. Dis dalk ook makliker toeganklik vir die mense. Almal kan nou nie uitry plaas toe nie. En ons wil ook nou nie in die aande 'n klomp mense op die pad hê nie. So dit word aangebied by die Grootfontein skouterrein. Vertel ons asseblief van vanjaar se wenner. Wie is hy en waar boer hy? Jong, Attie is nie so bekend hier in Grootfontein nie. Attie Nel en Jolien Nel en hulle seun Adrian. Klink my Adrian is die planter. Of hy is die man wat die mielies doen. Sy pa is net die een wat die insig en die wysheid gee. So hulle is so 20 km buitekant Tjumeb op die Abenapad. Klink my hy boer al so van 1993 af met beesgeboer, transport gedoen en allerhande dinge gedoen. Maar hy het ernstig begin mielies plant in 2021, so dis sy 2de jaar. So wat 'n prestasie. Ek dink om in jou 2de jaar oeskoning te wees, dit wil gedoen wees. Ja. Baie genade van bo, baie reën en alles het reg geloop. So ja, maar 'n man moet sy werk ook doen. 'n Man moet weet wat hy doen en hy moet die dinge reg doen en hy moet sy kant bring. So ja, Attie is een van daai manne en ons sê vir hom van ons kant af baie geluk. Dis wonderlik. Ons sal dan nou ook later met Attie gesels.
Nou, om terug te kom na miskien Grootfontein boerevereniging, jy sê baie is akkerbouers. Hoe het die oes vanjaar gegaan? Elvira, ek is nou nie een van die akkerbouers nie, maar as ek nou luister wat hulle sê, die akkerbouers, Gerard Engelbreg is ons akkerbouverteenwoordiger, en as ek na hom luister, dan klink dit vir my, dis gemiddeld tot bo gemiddeld. Nou as hy vir my syfers gee van Karstveld, wat geskat het, hulle gaan 39.000 ton afhaal en toe oor die 50.000 ton afgehaal, dan klink dit vir my bietjie beter as bo gemiddeld. Ja. Ek dink die land se oeskatting was gewees iets soos 95.000 ton en hulle praat van hulle het oor 100.000 ton op hierdie stadium. So ek dink, sover ek in die media gehoor het ook, is dit 'n rekordoes vir Namibië. Beter as ooit van tevore. So in ons omgewing klink dit ook of die boere baie goed gedoen het. Almal het tevrede met hulle oeste. Dit kon seker by party ons beter gewees het. Ek weet die ouens party ons te laat geplant. Ons sukkel nou om die oeste weg te kry. Die meelens is vol en allerhande sulke probleme. Maar ons is dankbaar. Ons het baie goeie oeste afgehaal. Dis wonderlik in Karstveld in Grootfontein nou ook bekend as die grootste mielieproduserende gebied in die land, regtig dan nou die kosmandjie vir Namibië. Nou dan nou net vanaf volgende jaar ons weet, ons hoor reeds wat sê die weerprofete. Wat dink jy? Wat is die verwagtinge en planne van julle akkerbouers? Jong, ek dink as die meelens nou die manne betaal, dan dink ek is daar 'n klomp geld, dan gaan almal net wil plant. En ons het nou net daaroor gepraat, almal wat nou nie plant nie, hoor nou van hierdie goeie oeste, so volgende jaar wil hulle ook plant. Ja. Maar ons glo dit gaan 'n goeie jaar wees. Ek sal altyd glo dit gaan 'n goeie jaar wees. Ek sal altyd vertrou ons gaan goeie reën kry. Ons kan seker maar na die weerprofete luister as ons wil, maar ek is bitter bang daarvoor. Ek dink ons moet maar op ons vertroue gaan. En ek glo dit gaan 'n goeie jaar wees. Volgende jaar, as dit van my afhang, sal ek wil sê, kom ons probeer weer. Dit sal dan weer 'n goeie jaar wees, met al die genade van bo. Johan, ek sê vir jou baie dankie vir jou tyd en alle voorspoed vir julle. Baie dankie Elvira, ons waardeer. Farmers in Namibia work in a very difficult environment. Feeding their livestock is becoming increasingly challenging. One of the main reasons is bush encroachment. Estimates are that more than 30 million hectares of Namibian rangeland are affected by bush encroachment, which is more than 30% of Namibia's rangeland. Our region is actually experiencing wildfire each and every year, whereby sometimes most people come into summertime. We don't have grass at our farms, and sometimes we just find bushes at the farms. Today, most of the animal feed Namibian farmers use is imported from neighboring countries. This situation can be changed. Animal feed produced from local encroacher bush can be a huge opportunity. Farmers can produce fodder and they can control bush thickening on their land at the same time. Bush-based animal feed is an exciting topic. It relates to something that each farmer has on its farm without knowing. The only thing that needs to be done is convert it from a standing bush to a usable fiber, and there are some steps that you need to do in between in order to accomplish that. But it's an exciting topic, especially when it's dry season on the farm,
or when it's drought season. If it's a drought situation, you normally also don't have money to expend on a lot of things because you're just thinking you want to get your animals through. Of course, it's a new topic again in Namibia because Namibia has seen the last 4 or 5 years of very up and down type of rainy season, where people then suddenly realize, okay, here I go, I need to do something. The only thing I have is bush, I don't have grass left. A number of Namibian farmers are already producing bush feed today. The results of these pioneer activities are remarkable and prove that bush-based feed works especially during droughts as emergency feed, but also as supplement feed. In many cases, bush-based animal fodder has proven to be the only viable option for farmers during drought periods. The farm burned down in 2011 and we were sitting with 650 head of cattle, a lot of game, and we had to try and keep this alive. We discovered very quickly that it won't work to buy grass and lucerne, and so we were put in a lot of thinking how we are going to get through this crisis. We start debushing and mow the bush and try to feed it to the animals, and we discover it's actually working. Very, very important is that you harvest in the green time, so the twigs must be green. You want thin twigs, less than 25 millimeters. Leaves on, if there's flowers and seeds on, even better. There's a lot of ways to harvest. The old axe and panga way is probably the cheapest. We have tried chainsaws, we have tried brush cutters. What we use at the moment is a front-end loader, pushing the bushes over. And then the guys go with pangas in and hit the small sticks on. Wood has a complex cellular structure. Wood cells have strong walls as they need to support the bushes and trees growing tall, much taller than grass. Naturally, ruminating animals do not eat such woody material unless they have an affinity to browse trees, bushes, or shrubs. But there are ways to turn bush into animal feed. It is best to use branches which are thinner than a broomstick. After harvesting, the twigs and branches need to be passed through a mill, for example. That way, they are turned into fiber. These fibers can be mixed with supplements and fed to animals on the same day. If the fodder is to be stored, the fibers must first be dried before mixing or pelleting. Across Namibia, farmers are interested in producing bush feed. Here, they are informing themselves at a demonstration course organized by the Debushing Advisory Service. Some farmers see bush feed as a solution to overcome drought periods. Others are convinced it is a viable business option. The Debushing Advisory Service is a national platform for information on bush encroachment as well as value chains. We focus much onto information dissemination. We as well do capacity development. Talking to the farmers, there have been a very high interest of knowing how they can actually engage into the bush to feed production. And this leads us to definitely implementing such a knowledge platform as what we have done today. We've invited the farmers to come and demonstrate to them how such an opportunities can actually be taken by them. Bush feed has transformational potential in Namibia, given the limited local availability of forage and a high dependency on imports. Producing feed from encroacher bush reduces dependency on imports. In the long run, the production of bush feed also contributes to rangeland restoration. As far as we are concerned, it was a breakthrough. We have learned from a practical point of view, from harvesting the bush, the equipment to use after harvesting, how it is processed, eventually to get to the final product, like what I'm holding here. So we expect that within a reasonable time, our farmers are able to produce this, give it to the animals, sell it to the other farmers. In agricultural economics, if feed comes more than 400 kilometers away from the point where you want to apply it, it's uneconomic. And in the northern communal areas where we are representing these farmers, feed is coming maybe 800 to 900 kilometers away. In this case, we are localizing, and this reduces the cost of production.
And I'm really thankful for the opportunity to be able to come here and see what Anton is doing on the farm. And it's really something that I will take along to my people as well, not for myself, so that at the end of the day, we all can see the potential in the bush, in that anybody can actually do this. With a small machine like that one, what they showed us, one person unemployed can sit somewhere and produce food or feed for livestock, for others to buy, or for his own 3-4 goats. Then we don't need to go spend money, which we don't have. So I have a solution. I have what I need to do, and it's just the willpower now, which I think I already have. That's why I came here. Nou ja, dit is natuurlik voordat ons groet altyd net eers tyd om te loer hoe lyk die veilings in die week wat voorlê. Ons kyk ook hoe of daar nuwe items op die landbou dagboek bygekom het en dan natuurlik hoe die vleispryse daar uitsien. Op 17 Augustus is daar veilings op Hoogveld, op Arwap, Grootfontein, Reeuwbot as ook op Mariental en daar kan julle sien wie is die veilingshuise wat dit aanbied. Op die 18de WLA wat by Nomtsas 'n speenkalf veiling het, Agra wat in Otjiwarongo, Windhoek en Aranos veilings het en dan NLA by Keetmanshoop. Op die 19de Vrydag het Agra by Mariental en Otawi veilings. En Saterdag bied NLA die Golden Game veiling daar in die suide aan en dan op die 23ste het WLA kleinvee veiling by Reeuwbot en NLA het 'n veiling op die Plaas Monica. Onthou dan op die 27ste Augustus die Summerdown boerevereniging se boerevereniging sportdag. Dit oorvleuel nou ongelukkig ook met die Oudtshoorn Wildsfees wat dan op die 26ste en die 27ste Augustus aangebied word en dan op die 3de September die Oesfees waarna ons ook net nou verwys het. Ons sal in September maand vir julle dan die datums gee van die onderskeie landbouskoue. Dit begin hier die 27ste Oktober die skou op Stampret wat duur tot die 2de September. Dan van die 7de tot die 10de September is die Keetmanshoop skou en dan later in September eers op Gobabe skou en dan 23ste begin die Windhoek skou wat dan tot die 1ste Oktober duur. Vleispryse vir die week van 8 Augustus, die abattoirpryse onveranderd teenoor wat dit die vorige weke was en dan tollies lewendige gewig op veilings gemiddeld van 36 Namibiese dollar en 11 sent, verse $33.26, stoorosse
$31.07, stoorverse $29 Namibiese dollar 31 sent, slagosse $29.72, slagverse $28.59 en dan koeie, dit hang natuurlik af van hoe vet of maar hulle is. Daar kan julle die gemiddelde prys per kilogram sien. Slagbulle $25 Namibiese dollar 65 sent, slagskape, dorpers, vetsterte onderskeidelik $38.91 en $38.78. Bokke het verkoop teen gemiddeld van 1364 stuk en koeie met kalvers 13.240. Nou ja, dit bring ons aan die einde van vandag se program. Ek wens vir julle almal 'n lekker boerdery week toe. Mag dit goed gaan op julle plase. Groetnis tot volgende week.